Hoërskool Dr. Malan en Meyerton het die 2023 atletiekseisoen met 'n knal begin. Die dokkies wat die huidige interhoër kampioen is, wil sy titel van jaar weer verdedig. Die skoolse atlete het hulle staal tydens die pas afgelope interhuisbijeenkomst gewys. Sedibeng TV het by die skool gaan inloer om met van sy senior atlete te gesels. Goeiemôre, my naam is Danica Becker. Ek is onderhoofdokter van sport by Dr. Malan. En vandag wil ons net praat oor hoe lekker die sport hier so is. Ons is 'n baie groot skool van sport. Ons is mal oor die atletiek. Die atletiek is 'n groot hoogtepunt van ons skool. Ons mik om super interhoër toe te gaan en daar te gaan deelneem en weer ons bond te gaan wen. Ek persoonlik is 'n spiesgooier. Ek doen gewigstoot ook. En as 'n gooier is dit maar baie lekker, is rustig. Die gees by Dr. Malan is verskriklik lekker. En die atletiek, daar word 'n baie groot ophef gemaak van die atlete om ons almal belangrik te laat voel. Dit is die eerste keer na 2 jaar wat die dirigente weer kan kom geesvang doen. So ons sien baie uit daarna en ons mik weer om die sportbeker terug te bring huis toe met die interhoër, maar sowel as die geesbeker hierdie jaar. Elke jaar het ek sover deurgegaan die 7 toe. Laas jaar het ek tot by die finale van Gauteng gekom en toe daar so 60 gekom. My naam is Logan Venter, ek is onder 17 en my beste item is 400 rekkies. Ek het eers gekom laas jaar met die 400 rekkies en my doelwit vir hierdie jaar is om net weer esels te behaal en net my beste te gee en om God eers te sit want hy het my die talent gegee. Laas jaar by die ASA kompetisie het ek met 'n gebreekte stresfraktuur in my voet gehardloop. Toe kom ek 4de al geheel en ek het nie die tye gehardloop wat ek wou bereik het nie. So hierdie jaar wil ek graag mik vir 'n 57 met die hekkie en my grootste droom is om eendag by die Olimpiese spele deel te neem en ek het tans 'n borskap by Puma gekry en dit help my om daai drome te bereik. Een van ons groot byeenkomste is Interhoër. Ons gaan die jaar weer die internasionaal vat. So gaan baie lekker gees wees. Ons gaan om weer die trofee huis toe te bring. Ons bring dit nou terug van 2015 af. So ons is weer reg en ons wil hard loop en dit geniet. Ja, laas jaar het ek 2:10 gespring, my beste laas jaar. Ek het hierdie jaar weer 'n bietjie begin hier so by die interhuis het ek 2:05 gespring. En ek mik om hierdie jaar miskien so 2:20-2:25 te spring of om ten minste volgende jaar World Champions te gaan of Junior Worlds en ja, net ek wil net oorgaan. Ek is langer stand. Ek het laas jaar was ek 3de by ASA in die 3000 meter met 'n 10:05. Die jaar is dit nou onder 19 of wel onder 20 en dan wil ek nou die 5000 probeer vir die eerste keer. My naam is Kamuelu Legai, onder 17. Ek is Dr. Malan se nommer 1 atleet in die 110 hekkies, verspring en driesprong. My doelwit wat ek wil bereik hierdie jaar met my atletiek is om Gauteng kampioenskappe te behaal met my kort hekkies en met verspring en driesprong wil ek SA kampioenskappe behaal. Die lekker ding van Dr. Malan se atletiek is die gees en die tradisie van atletiek wat almal bymekaar kom om net vir jou te cheer en jou aan te moedig om beter te doen. Hallo julle, my naam is Fiso Mlam. Ek is onder 19 en my doelwit hierdie jaar is om ek het begin met die 420's te doen. Ek het laas jaar die hekkies gedoen wat goed gegaan nie. So ek fokus hierdie jaar op die 420's en om Gauteng te maak. Hallo, my naam is Eva Norke. Ek is 'n middelafstand atleet hier by Dr. Malan. My items is 800 en 1005. Hierdie jaar is ons laaste jaar by Dr. Malan wat ons vir die skool gaan deelneem. So van my doele vir hierdie jaar is om 'n sub 2 minuut 800 meter te hardloop en my 1005 tyd baie te verbeter. Ons hier by Dr. Malan het groot gees en passie wanneer dit kom by ons atletiek. In besonder hierdie jaar wat ons 70ste herdenking vier. Hallo, hallo. My naam is PC de Meyer. Ek is hierdie jaar matriek. Ek is die top gewigsit en diskus atleet in die skool en die top atleet van gewigsit in die valdriehoek. En ek het laas jaar en die jaar voor dit die voorreg gehad om SA's toe te gaan en ek het top 10 geplaas. Hallo, ek is Ethan Williams en
Ek is ons skool se 100 en 200 meter atleet en ek het was bevoorreg gewees om 2 jaar terug met 200 meter SA's toe te gaan. En my doel vir die jaar is net om te kyk of ek weer 'n rekord kan breek. Ek hou ons onder 15 interhoor 200 meter rekord en net vir ons skool ook om weer die interhoor te wen. As ons die jaar weer wen, is dit die 6de keer in 'n ry. Hallo julle, ek is Janka Nagel en ek is Maxine Sibbe. Ons is trotse dokkie atlete. Ek doen 100 meter hoogspring en 200 meter. Ek het laas jaar ASA toe gegaan met die hoogspring en die gees by Dr. Malan is net so awesome. Met die interhoor saam, almal kom deelneem en almal kom ondersteun almal. En dit is so lekker om net saam met jou vriende kan deelneem en nuwe mense te kan ontmoet met al die kompetisie. Grootste atletiek wat hier aangaan is gewillig interhoor. Dit is waar die gees van plaasvind en dan waar almal net saam gees het en die atletiek se vibe net baie lekkerder maak. Ons afrigters is baie goeie afrigters. Hulle is altyd by die oefening en gee vir ons presies die regte oefening wat ons net al hoe sterker maak en lekkerder die atletiek vir ons lekkerder maak. En ja, ek wil baie graag hierdie jaar weer SA's toe gaan, wel die skole SA's en klub SA's. Ek was laas jaar klub SA's toe gewees met my hekkies, my kort hekkies en ek sal baie graag dit weer wil bereik en soos baie beter te kan doen, my tyd te verbeter op die hekkies en op die drie sprong ook verder spring en ja. Ek hoop net Gauteng te gaan en die seisoen afskop op 'n goeie noot. This program was sponsored by the Deraro Group. Tune in next time for more.